Die bodyguard en die drywer van die Madipeng Meyer in Brits gaan hierdie week in die hof verskyn nadat hulle 'n Air Force sergeant en sy vrou van die pad af getrek het en hom met 'n R5 doodgeskiet het vooraf. Hallo julle, dis Friskie Mariski en is bietjie tyd vir nuus in 'n nutshell, of sal ons dit noem what the fuck. Verlede week Woensdag het Michael Swanton, 36, en sy vrou op die R80 gery toe hulle deur 'n swart BMW met blou ligte geflag is om af te trek. Obviously wou hulle nie en hulle het aanhou ry en eers toe hulle by die Mabopane pad aftrek, het hierdie swart BMW hulle basies forceer om stil te hou. Dit is glo waar die kak gespat het. Dit word beweer dat die bodyguards en die drywer vir Michael en sy vrou moeilikheid gegee het oor hulle nommerplaat. En toe hulle terug gaan na die kar toe en Michael hulle agtervolg om uit te vind wie is hulle, wat is hulle credentials, het een van die suspects hom deur die venster met 'n R5 morsdood geskiet. Dit is verder beweer dat hulle daar weggejaag het en toe blykbaar die Meyer gaan aflaai het en teruggekom het met 'n ander kar. Verder word dit ook beweer dat die bodyguard en die drywer hulself gaan oorhandig het by die Hercules polisiestasie en dat hulle verweer dat hulle die victims was en dat Michael hulle probeer van die pad af ry. Die bodyguard en die drywer word verwag om Maandag in die hof te verskyn op aanklagte van moord en tampering with a crime scene and defending the ends of justice. Familie van Michael sê dit gaan nie goed nie en hulle sukkel om dit te verwerk en hy laat agter nie net twee susters, ouers en twee kindertjies van 2 en 4 jaar oud wat nooit hulle pappa sal leer ken nie. Hierdie is nie die eerste keer wat die sogenaamde Blue Light Brigade of VIP Protection Services of so 'n misdaad pleeg nie en of mense van die pad af ry nie en of mense aanval nie. Wat is julle opinie oor en dink julle dat die gereg geskied sal word? Dink julle ook dat die Meyer wat blykbaar in die kar was toe dit gebeur het, ook moet kom verduidelik, of dink julle hulle gaan die onder die mat invee? Dis bietjie nuus in 'n nutshell. Met julle favourite Friskie Mariski. Like, share en comment vir meer.